Vandag wil ek 'n bietjie met jou gesels oor die tema Mansgenoeg. En ek het terwyl ek voorberei het, ek nie geweet nie, moet ek 'n uitroepteken op voor dit na dit sit of 'n vraagteken? 'n vraagteken, is jy mansgenoeg of die uitdaging, jy is mansgenoeg in die Here? Sien, die ding is, ons manheid, ons manlikheid moet gedefinieer word deur die kruis. Kan jy amen sê daarop? Dit moet gedefinieer word deur die kruis. As dit deur enigiets anders gedefinieer word, behalwe deur God wat ons gemaak het as man in die tuin van Eden, wat hy vir Adam gemaak het, as ons identiteit op enige ander plek as dit lê, dan gaan my identiteit in my geld wees, en dan gaan my manlikheid toeneem soos my bankrekening toeneem, maar dit sal afneem soos my bankrekening. As my manlikheid gedefinieer word deur die kar wat ek ry, dan soos die jare aangaan, depresieer my manlikheid. Dis 'n grapie, hoor? Is 'n grapie. So daai goed kan nie my manlikheid definieer nie. My manlikheid moet deur die Here Jesus in God gedefinieer wees. En dis 'n tema wat ek weet julle is honger. Ek hoop nie julle het ontbyt geëet nie, want ons baie vetkoeke, en ek dit wat julle nie eet nie, moet ek huis toe vat, nou eet ek vir die res van die week vetkoek wat baie lekker is. Tannie Wendy maak die heerlikste vetkoeke. So ek wil vandag met jou praat oor manlikheid, en ek wil jou nou uitdaag, ek wil jou hart nou al voorberei. Aan die einde gaan ek jou uitdaag om hier voor te kom kniel. As jy die uitdaging aanvaar. Nou, hoorie, ek wil nou nie op jou druk sit nie. Jy hoef dit nie te kom doen as jy nie wil nie. Maar hou dit net in gedagte, die uitdaging wag. Ek wil jou vorentoe roep om te kom kniel. So, wie van julle onthou The Simpsons? Ek dink as die boodskap so begin, o, jene, wat wag vir ons? Ek het onthou as kind, en ek was nie, met ons was 'n godsdienstige huisgesin, maar nie 'n godsvreesende huisgesin nie. Kom ek sê net wat die verskil is. 'N godsdienstige huisgesin is wat die Here dien uit tradisie uit. Wie van julle het in so 'n huis groot geword? Dit was tradisie. Ons gaan op 'n Sondag kerk toe, is die regte ding om te doen, maar dit was nie godsvreesend nie. Met ander woorde, ons het nie 'n verhouding met die Here gehad nie. En ek kan onthou as kind, ek dink dit was Dinsdag aande 7:00, dan het ons almal met ons skinkborde op ons skote gesit. En dit was of vis of hoender geweest. Ek kan nie onthou wat dit was nie. Partykeer was ons getreat met mince. En dat ons daar gesit en dan het die Simpsons begin. Die van julle wat saam met my groot geword het onder. En dan kon jy nie wag nie, die Itchy and Scratchy show. Onthou julle dit nog? Kom al die kinders daar. En op 'n stadium het my ma gesê ons gaan nie meer dit kyk nie. En ek het dit nie verstaan nie. Hoekom sê ons nie? Dis dan so cool. Ons het dit geniet. En later dan soos ek ouer geword het, het ek besef hoe verrot die program eintlik is, hoe laag die morele standaarde in die program is. En die rede hoekom ek daar met julle praat van, was 'n spesifieke karakter. Wie van julle weet wie die ou is? Steek net gou op die hande. Wie van julle sê ek nie 'n idee wie dit is nie. Wie van julle sê ek het glad nie 'n idee wie dit is. Dis die Holy Josie tussen ons. Ek wil net sien, daar's niemand van julle nie. Okay, so dis Homer, dit was die pa. En julle sal onthou, hy was totaal en al uitgebeeld as 'n loser. Onthou julle dit? Hy was regtig die swakste voorbeeld van 'n pa, en Homer Simpson is maar net die karikatuur wat die media probeer skep van die pa. As jy die kinderprogramme kyk wat op, ek weet nie, op die kyk net of wat is dit, Nickelodeon, maar wat ek ook, en dan gaan jy altyd een van twee goed sien van 'n pa. Jy gaan altyd een van twee goed sien van die man. Dis of hy's totaal en al afwesig of hy's totaal en al 'n loser. Het julle dit al agtergekom? En ek kan nie help om te voel, dis 'n aanslag van Satan op die man, want weet julle wat, dit wat die media vandag aan ons probeer verkoop, is oormôre die norm in ons huise. Dit wat die media vandag aan ons verkoop, is oor 'n jaar van nou af die standaard. Die media, die TV het 'n geweldige invloed in ons huis. En dis hoekom ons funksies soos hierdie nodig het. Dis hoekom ons nodig het om tussen ander manne te kom, om ons uit te daag om te sê, ons aanvaar dit nie. En dis hoekom ek jou gaan uitdaag, om nou voor te kom kniel saam met my, om te sê, Here, ek aanvaar dit nie. So, die vraag vanoggend, wie van julle wat wonder, wat is daai? Wie van julle weet wat se berg is daai? Hierdie ding raas so, ek dink ek hoor julle. Mount Everest, vir die van julle wat nie geweet het nie. Dis Mount Everest. En ek wil met jou oor hierdie onderwerp praat vir die volgende 15 minute. En dit kom uit Jesaja uit, wat die Here vir Jesaja vra, wie kan ek stuur? Wie kan ek stuur? En ek hoop regtig dat die Here my vanoggend help en deur die Heilige Gees vir jou oortuig om jou hand op te steek en te sê, Here, stuur my. Here,
gebruik my. Here, ek steek my hand op en ek gaan vir jou 4 uitdagings gee wat ek en jy vanoggend moet aanvaar as ons wil skeiding hê tussen ons in die wêreld. En dit beteken nie dat ons niks met die wêreld te doen wil hê nie. Dit beteken ons moet teruggaan na hierdie wêreld toe en ons moet opstaan en ons moet die verskil maak. Nou met dit in gedagte, ek gaan laat Chris vir ons die teks vers op die skerm hanteer. Ek gaan vir julle lees uit Jesaja, Jesaja 6 en Jesaja 6 vanaf vers 1 en die gedagte hier is die Here roep vir Jesaja en ons lees in vers 1 in die jaar van koning Josia se dood het ek die Here gesien. So uit 'n visioen. Hy word opgeruk en hy sien die Here. En wat sien hy? Hy sê, hy het op 'n baie hoë troon gesit en die onderste van sy kleed het in die tempel gevul. So ons hoor twee goed van die Here. Hy sit op 'n baie hoë troon, so hy's verhewe, maar hy's ook baie groot, dat sy soem kom tot in die hemel, ag tot op die aarde, tot in die tempel. By hom was daar serafs om hom te dien. Elkeen het 6 vlerke gehad, met 2 het hulle gesig bedek, met 2 sy voete en met 2 het hulle gevlieg. Nou ons gaan nie nou in daai betekenis ingaan nie, wat ek wel by wil uitkom. Die serafs het mekaar telkens toegeroep, heilig, heilig, heilig is die Here, die Almagtige, die hele aarde is vol van sy magtige teenwoordigheid. Wat ek vir julle wil sê is, die Here is vanoggend hier, hy is by jou huis, hy is by jou werk, waar jy gaan, in jou kar, die Here is daar en hy bly heilig. Vers 4, hy het so hard geroep, dat die deure in die kozijne gerammel het en die tempel vol rook geword het. Toe het ek uitgeroep, dis klaar met my, ek is verlore, elke woord oor my lippe is onrein en ek woon onder 'n volk van wie ek elke woord onrein is. En nou het ek die koning gesien, die Here, die Almagtige. En die serafs het toe 'n gloeiende kool met 'n tang van die altaar afgevat en na my toe gevlieg. Hy het my mond aangeraak met die kool en gesê, nou dat die gloeiende kool jou lippe aangeraak het, is jou oortredings vergewe, jou sondes versoen. En dan vers 8. Toe het ek die Here oor vra, wie kan ek stuur? Wie sal ons boodskapper wees? En ek het geantwoord, Here, stuur my. Kom ons bid net saam. Here, ons bely u magtige teenwoordigheid, ons bely u heiligheid, en Here, as te ware het u deur die Here Jesus, die van ons wat hier sit, wat werklike verhouding het met u, het u nie net met die gloeiende kool ons lippe aangeraak nie, het ons harte aangeraak, toe ons die Here Jesus ontmoet het. En Here, ek weet, u roep elkeen van ons vanoggend om te vra, wie kan ek stuur? En ek kom vra Here vir 'n vars salwing van die Heilige Gees op elkeen van ons, dat ons nie sal kan keer om net ons hand op te steek en uit te roep, Here, stuur my vandag, stuur my vanoggend nie. Ons kom bid dit in Jesus naam. Amen. So, vandag se onderwerp is, wie kan ek stuur? En ek wil vir jou vra, as die Here vandag vir jou vra, kan ek jou stuur? Sou jy ja sê? Sou jy sê, Here, stuur my, Here, hier is ek. Daar's 'n paar dinge wat ons vir mekaar moet sê, voordat ons hierdie wêreld kan verander, voordat ons na hierdie wêreld toe kan gaan en iets kan bied. En as ek sê die wêreld, dan bedoel ek nie vanoggend jy moet na Japan toe gaan of na China toe gaan of na Rusland toe gaan nie. En as jy die geleentheid kry om daardie evangelie en daardie woord te verkondig, prys ek die Here saam met jou en go for it. Maar dis nie waarvan ek vanoggend praat nie. Ek praat van vanoggend is dat jy kan teruggaan na jou huis toe, na jou man, na jou vrou, na jou kinders, na jou man. Nee. Jy sien vrouens vandag nie. Alles is daai kant. Dat jy kan teruggaan na jou huis toe, teruggaan na jou gesin toe, teruggaan na jou familie toe en teruggaan na jou wêreld toe en net Jesus daar wees. Nou om dit reg te kry, moet ons 'n paar dinge doen. Nou, ek weet julle het nie penne en papier nie, so julle gaan dit moet onthou. Die eerste ding wat ek en jy gaan moet doen is om te besef, die tyd vir verskonings is verby. Die tyd vir verskonings verby. Jesus vertel hierdie mooi gelykenis van daar gaan 'n bruilof wees en hy praat eintlik maar van die wederkoms van Jesus en die koning, die prins gaan trou, en hy nooi al die mense in die stad. Die koning nooi al die mense in die stad na die bruilof toe. En ons lees dat toe Jesus vir hom sê, daar was 'n man met 'n groot maaltyd gegee en baie mense uitgenooi. Ek dink dit is Matteus wat praat van die koning. Maar hulle het begin om almal een na die ander verskoning te maak. So toe die diensknegte uitgaan en almal nooi,
toe begin hulle verskonings maak. Hulle begin allerhande verskonings uitdink hoekom hulle nie na die bruilof toe kan gaan nie. En hulle het allerhande dinge voorgehou om te sê, ja, maar ek is te besig. Weet julle, my kinders is nog op skool. Ek kan nog nie voluit hierdie dinge doen nie. My kind is nou hierdie jaar in matriek of my kinders is nou op universiteit of weet jy, ek is besig om my beroep te jaag en hierdie mense het allerhande verskonings gemaak hoekom hulle nie die roeping van die Here kon, en dis die parallel van Jesus se gelykenis hier, is dat Jesus sê vir hulle, God roep jou, en julle is besig, wat hy sê vir die mense om hom, en julle is besig om allerhande verskonings op te dis. Natuurlik is dit van toepassing op die Jode, en hulle het die evangelie verwerp, maar is dit nie so, dat baie keer, is dit precies wat ons doen nie, dat ek weet die Here roep my, maar ek gee allerhande verskonings, hoekom ek het nie nou kan doen nie, en iewers op 'n plek moet ek en jy besluit neem om te sê, die tyd vir verskonings maak, is heeltemal verby. Ons het nou gelees dat die serafs, wat het die serafs uitgeroep? Sê dit hardop toe, heilig, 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 sê dit hardop toe, heilig, heilig, jylle moet dit nou sê, ek gaan dit nie sê nie, 1, 2, 3, nou 1 Petrus 1 vers 16 sê, wees heilig, soos wat ek heilig is. Nou, daar is twee basiese komponente aan heiligheid, en die eerste komponent is, dat ek alles in my lewe, wat nie lyk soos Jesus nie, moet doodmaak. En dis die eerste plek waar ek moet ophou verskonings maak, is ek moet ophou verskonings maak vir die sonde, wat ek gebruik in my lewe, en ek sê, maar weet jy wat, my sonde is nie so groot soos 'n ander ou se sonde nie, ek moet ophou verskonings maak vir die sonde, en sê, maak nie saak wat 'n ander ou se sonde is nie, maar die goed wat ek, in my lewe aan vasthou, is nie reg voor die Here nie, en ek moet bekeer daarvan, weet julle, werklike herlewing in my lewe begin, werklike herlewing in my geestelike lewe begin, wanneer ek op my knie gaan, en my sonde bely, en sê, Here, ek is nou moeg hiervoor, ek wil vir u lewe, en dis wat ek wil jou uitdag om op te hou verskonings maak op twee vlakke, die eerste vlak is vir hoekom jy nie vir die Here werk nie, en die tweede verskoning is hoekom jy vashou aan jou sonde. Ek weet, dis harde woord, nee, dis harde woord, maar ek en jy moet daai standpunt inneem om te sê, Here, soos Jesaja daai visioen gehad het, en die Here se teenwoordigheid, en die Here roep hom, ek moet ophou verskonings maak. Ek kan nie verder verskonings maak, nee. En weet julle, is dit maar snaaks, nee, hoe ons baie keer hardhandig is met ander mense se sondes, maar ons eie sondes verskoon. Is dit nie so nie? Hoe ons hardhandig is met ander mense se sonde. En ek dink hier moet ek en jy besluit neem vir oggend, ek gaan hardhandig werk met die sonde in my lewe. Ek gaan hardhandig werk met dit in my lewe wat nie lyk soos Jesus nie. Ek gaan ophou verskonings maak. Kan ek jou vra, as jy mans genoeg om ophou verskonings te maak? Vir wat het is waarvoor jy verskonings maak? Nommer 2, die tyd vir kompromie is verby. Die tyd, die eerste een is bietjie meer binnenkant toe, om te sê, ek gaan op 'n verskoning maak vir hoekom ek nie vir die Here werk nie, ek gaan op 'n verskoning maak vir hoekom ek nie daai tree gee, wat ek weet die Here roep my voor nie, en ek gaan op 'n verskoning maak vir hoekom ek vashou my sonde, maar hierin is 'n bietjie dieper, en sê die tyd vir kompromie is verby. Jesaja 5 vers 20 sê, elende wag vir die wat sleg goed noem, en goed sleg, wat van die duisternis lig maak, en van die lig duisternis, wat bitter soet noem, en soet bitter. Ek dink baie keer is ons probeer so politiek korrek wees, ons probeer in ons samelewing, maar weet, niemand moet net enigiets snaaks dink nie, so ons maak kompromie met ons geloof, so dat daar nie meer 'n wit en 'n swart is nie, maar net 'n groot klomp grys. En die Here is duidelik, enige iemand kan na Jesus toe kom, stem julle saam sê amen? Enige iemand kan na Jesus toe kom, maar die gesegde sê, God loves you just as you are, but he loves you too much to leave you that way. En dis belangrik, dat ons nie meer kompromie gaan maak nie. Ons maak nie meer, nie 'n kompromie met waar ons staan in ons geloof nie, nie meer kompromie met wat ons glo nie, nie kompromie met wat ons dink reg of verkeerd is nie. Die tweede komponent van wees heilig, want ek is heilig, is om afgesonder te wees. Julle ken die illustrasie van die tandeborsel, nie? Die tandeborsel. Wie van julle deel graag julle tandeborsels? Julle kyk my net aan asof julle nie weet nie. Wie van julle borsel tande? Ok, wonderlik, dis 'n goeie beginpunt. Wie van julle deel nie julle tandeborsels nie? Ok, wonderlik, wonderlik. Nou,
wat jy moet verstaan is, en ek wil jou nou nie vergelyk met 'n tandeborsel nie, is glad nie wat ek wil doen nie, maar wat jy moet verstaan is, die Here wil jou nie deel met die wêreld nie. Nie jou hart nie, nie jou geloof nie, nie hoe jy redeneer nie, nie jou filosofie nie. Ons moet begin met die hele ding van die media. Weet julle wat, die media in die wêreld, as ons dit nie keer nie, as ek nie doelbewus my gedagtes en my denke was in die woord van die Here nie, dan gaan ek outomaties, hierdie vlees sal altyd wil onderhandel. Dit sal altyd wil meegaan met die wêreld. Die pad van die minste weerstand. Dit sal altyd dit wil doen en ek en jy moet kyk en fyn kyk in ons lewe. Waar het ek reeds kompromieë aangegaan? Wat maak dit ek lyk soos die wêreld? Tyd vir kompromieë is verby. Ek moet afgesonder leef vir die Here. Dis die volgende vraag. Is ek mans genoeg? Is ek mans genoeg om ophou om kompromieë te maak in hierdie wêreld terwyl dit die rigting is waarin die wêreld gaan. Alles gaan, die stroom gaan soontoe. En dat ek vaskop en sê, ek aanvaar dit nie. Ek aanvaar dit nie. Joshua het gesê, ek en my huis, ons sal die Here dien. Nommer 3. Ach, gaping is seker 'n beter woord, maar gap is mooier. Dis tyd vir my en jou om in die gap te staan. Dis tyd om vir my en jou om in te tree. Ons lees in Jesegiel 22 vers 30, wat die Here met die volk praat, hy sê, ek het iemand tussen hulle gesoek, wat 'n muur sou bou, en vir die stad in die bres sou tree, dat dit nie vernietig sou word nie. Onthou julle wat het Abraham gedoen met Sodom en Gomorra? Onthou julle dit, hoe hy ingetree het, Here, as daar daarom net op die einde van die dag 5 regverdiges is, sal hy nog steeds, die stad, onthou julle die verhaal. En hier praat die Here, en in Jesegiel lees ons dit weer, dat die Here het iemand gesoek, om op te staan en die volk te verteenwoordig, die mens te verteenwoordig en te sê, maar Here, as ons daarom net een persoon sou kry, en daarom, met Sodom en Gomorra was daar daarom Abraham, maar hier sê die Here, ek het niemand gekry nie. Ek het niemand gekry nie, daar was niemand, niemand wat wou opstaan en intree nie. Genade vir ons, het die Here Jesus in die gap kom staan. En die Here Jesus het vir ons kom intree. En die Here Jesus het aan die kruis gesterf, sodat ek en jy nie vir ons eie sondes hoef te sterf nie. Sodat wanneer ek die Here Jesus aanneem, dan red hy my, maak my sy kind, en hy vergewe my my sonde. Ek moet die doelbewuste besluit neem, om my rug te draai op my ou lewe. Maar nou die volgende ding is, wie van ons is bereid om vandag op te staan en in te tree? Wie van ons is bereid om in te tree vir die regering? Sê gou vir my, het Abraham, Sodom en Gomorra enigiets geskuld? Enige iets. Wie van julle sou saam met my voel, Sodom en Gomorra kan brand? Wie van julle voel, partykeer die parlement se dak kan maar brand? OK, maar die Here se hart is soveel anders. En die Here roep my en jou om ons nie te verlekker, wanneer daar foute gemaak word, ons te verlekker wanneer dinge breek is en stikkend gaan nie. Die Here vra vandag vir my en vir jou, is daar enige iemand wat in die bres sal tree vir ons regering? Is daar enige iemand wat sal opstaan en kom bid en kom pleit by my? Here, red ons regering, red ons president, red vir Julius Malema, red hulle. Of is ons soos Jona wat uit die stad uitloop en op die koppie gaan sit en sê, Here, dis reg, my popcorn is reg, straf hulle, ek is reg vir die show. Wie van julle is partykeer skuldig daan? Ons is, nee. En hierdie is 'n oproep, wanneer ons sê ons wil in die gap staan, dan roep die Here my en jou om Jesus te verteenwoordig in hierdie stikkende wêreld. Maar julle, dis nie die regering nie, dis ons huwelike ook, dis ons gesinne. Dat ek en jy gaan pleit by ons kinders vir die Here. Dalk het jy, hier's 'n paar van julle wat nog nie kinders het nie, maar julle kan ook bid vir julle ouers. Julle kan bid vir jou ouers, jy kan bid vir jou ma, jy kan bid vir jou pa, jy kan bid vir die mense om jou. Maar iewers moet ek en jy opstaan en ek en jy moet in daai gaping gaan insta. Ons moet gaan intree. Dalk vir jou werk, vir die kerk, vir die predikante, vir jou universiteit, vir jou skool. Waar's al die studente en leerlinge? Wie's almal studente en leerlinge? Staan net gou op. Wie's almal op skool of universiteit of college of iewers? Jo, julle eer ons vandag met julle teenwoordigheid. Julle eer ons. Ons is trots op julle. Geef hulle lekker hande klap toe. Dankie, julle kan sit. Is ek en jy mans genoeg om in die gaping te gaan staan en op te tree? Alhoewel my vlees partykeer iets anders in uitroep, dat ek en jy sal opstaan en begin bid
vir wie ook al die Heilige Gees op ons harte lê. Nommer 4, dis die laaste een. Dit is tyd om op te staan om getel te word. Ek en jy moet opstaan om getel te word. In Joel 3 vers 10, lees ons hierdie woorde, dit is 'n prachtige vers. Maak swaarde van julle ploegskare en spiese van julle snoeiskere. Selfs die swakke moet sê ek is 'n dapper soldaat. Nou, jy kan hoor, daar is beslis 'n oorlogkreet net daar. Ons is besig om reg te kry vir oorlog. So, weet jy wat, gaan huis toe, gaan smelt jou kar en gaan maak vir jou swaard. Gaan smelt jou grawe en jou pikke en jou snoeiskerre en maak vir jou wapens, want ons het oorlog wat vir ons wag. Hoor julle daai onderliggende woorde? En dan, wie is die swakste onder ons? Nou, gewoonlik is die swakste, wie sal julle dink is die swakste wat oorlog toe gaan? Die wat die minste spiere het, nee, die tingerige ouens. Ek sal een van die swakkes gewees het, sien julle, want ek het nie baie spiere nie. Andrew lyk nou 'n bietjie anders, maar ek, hierdie hier om die lyf tel nie as spiere nie. En die NIV sê dit so mooi, let the weakling say I am strong. Nou, hierdie is 'n oorlogskreet, wat ons opstaan en sê ek is sterk. Dis wat eintlik hier gebeur. Sê ek is sterk. Ek wil kyk, wie is die jongste man vanoggend hierso? Wie is die jongste man vanoggend? Die jongste man. Hoe oud is jy? Kom staan jy voor? Wie's nog? Wie's op laerskool? Wie van ons jong manne is op laerskool nog? Is laerskool nog? Okay. Ons het een jonge dame. Mag ek haar vorentoe roep? Dis 'n mannefunksie. Wat sê? Okay. Alraai. Ek sou ook bang gewees het vir al hierdie manne. Okay. Julle kan nou die mense kyk. Dian, en wat is jou naam? Joshua. Wow, dis cool. Okay. Hoe oud is jy? 13. Kan jy Afrikaans verstaan? Is oké, kan ek Afrikaans praat? Sorry man. En 13 en hoe oud jy? 12. 12, oké, okay, so is het 12 en 13. Ek wil hê, jylle moet sê, ek is sterk. Ek is sterk. Nee. Dis hier ons oorlog toe gaan nie. As jylle dit vir die fans sê, dan gaan hulle sê, is dit? Jylle moet sê, ek is sterk. Ek is sterk. Oké, okay, maar sê dit saam, 1, 2, 3. Ek is sterk. Oké, okay, maar sê dit hard. Ek is sterk. Oké, okay, jylle... Ja, daar sê. Dankie jylle, geef hulle lekker aan en klap. Oké, okay, so jong manne, dis wat hier gebeur. Nou, ek wil hê julle moet saam met my sê, want weet jy wat, baie van ons sit hier en ons het 'n hengse disposisie in ons lewe. Weet jy, ek weet nie wat in jou werk aangaan nie. Dalk lyk jou finansies nie so great nie. Dalk lyk jou huwelik nie so great nie. Dalk lyk jou punte nie so great. Ek weet nie wat in jou lewe aangaan nie, maar dis waar hierdie vers gaan, dat jy 'n beginsel standpunt inneem om te sê ek is sterk in die Here. My krag, en dis wat Paulus gesê het, wat die Here vir Paulus gesê het, hy gesê het, Here, neem hierdie doring uit my vlees uit, wat die Here vir hom gesê het, dis juist wanneer jy swak is, wanneer ek deur jou kan sterk wees. En ek wil hê ons moet hierdie verklaring maak vanoggend, soos wat Joel sê, om te sê ek is sterk. Dalk dink jy jy is niks werd nie, dalk dink jy het nie krag nie, dalk sukkel jy met goed in jou lewe. Dis okay. Jy moet net daai pakkie vanoggend bring vir die Here en sê ek is sterk in die Here. Ek wil hê jy moet dit saam met my verklaar toe. 1 2 3. Ek is sterk in die Here. Sê dit weer. Maar nou moet julle dit sê soos 'n oorlogskreet. Ons is manne, hier is die vrouens, ons hoef nie skaam te wees nie. Sê dit weer, 1, 2, 3. Ek is sterk in die Here. Ek is sterk in die Here. Dit maak nie saak hoe oud of hoe jonk jy is nie. Maak nie saak hoeveel geld jy het nie. Maak nie saak hoe onsuksesvol of hoe suksesvol is. Maak nie saak hoe jou rapport lyk nie. As jy in die Here is, is jy reeds sterk. Jy moet net opstaan en uitgaan en doen wat die Here jou roep. Sien, ouens, hier is die ding. Hier is hoekom ons hierdie goed sê vir mekaar. Daar's 'n verlore wêreld daar buite wat op my en jou reken. Daar's 'n verlore wêreld daar buite wat reken dat ek en jy gaan verdiep in ons verhouding met die Here. Daar's 'n verlore wêreld daar buite wat hoop op verlossing. En dis hoekom ek en jy hierdie goed moet vasmaak. Daar's dalk 'n vrou by jou huis wat nodig het dat jy jou verhouding dieper moet maak in die Here. Daar's dalk vriende by jou skool, daar's dalk kinders by jou huis wat nodig het dat jy moet verdiep in jou verhouding met die Here. En dit vat dat ek en jy vanoggend moet opstaan en sê, "Wel, ek is mans genoeg om getel te word." Ek is mans genoeg. Nou weet julle, ongelukkig, en hier is die realiteit. Ongelukkig, almal van ons wat hier sit, wil voluit vir die Here leef. Die feit dat ons dit nie altyd doen nie, sê nie dat ons dit nie wil doen nie. Dis net iewers kort is net daai treetjie wat ons help om daartoe te gaan, né? Is dit nie so nie? Wie van julle sit hier vanoggend as ek jou eerlik vra? Wie van julle wil voluit vir die Here leef? Steek op jou hand. Okay? Ek gaan nie nou hierdie vraag vra nie. Maar ek wil hê jy moet die vraag in jou harte. Wie van ons leef voluit
vir die Here. En dalk moet jy daai opweeg doen. Ongelukkig vat dit baie keer 'n radikale gebeurtenis. Dit vat baie keer 'n radikale gebeurtenis, 'n traumatiese gebeurtenis om ons oor te help. Nou kom moet ons wag vir so iets. Hoekom moet ons wag vir so iets? Ek het 'n vriend wat so 7 of 8 jaar terug het hy motorfiets gery en man hy het baie gedrink en hy het vinnig gery. Hom buite gekyk of hy 200 kan ry en die volgende oomblik swaai 'n kar voor hom in of ry net te vinnig en hy verloor beheer en hy gaan van die pad af in die veld. Terwyl hy daar lê, dink hy, "Okay, dit was nie so erg nie." En toe sy terugkyk, toe sien hy so 20 meter verder lê sy been. En in die hospitaal het hy 'n besluit geneem om vir die Here te leef. Nou, ek weet nie of hy dit volgehou het nie. Maar dis die punt wat ek hier wil maak, is hoekom moet ons wag vir 'n radikale gebeurtenis in ons lewe, wat ons lewe ingrypend moet verander, voordat ons daai besluit neem? Hoekom kan vanoggend nie 'n radikale gebeurtenis wees nie? Hoekom kan ons nie vanoggend sê, nee, wag, ek neem 'n standpunt in, ek is mans genoeg om op te hou verskonings maak. Ek is mans genoeg om op te hou kompromie maak. Ek is mans genoeg. Ek kan in daai gaping instaan en ek kan intree. En ek is mans genoeg. Ek sal opstaan om getel te word. Al is dit 'n klein treetjie. Nou ek wil vir jou bid. Nee, in die gebed gaan ek jou nooi. En hoor jy, as jy nie wil doen nie, moenie jy hoef nie, maar as jy voel jy wil vanoggend daai radikale gebeurtenis maak wat jy sê ek wil voluit vir die Here leef, gaan ek jou nooi om hier voor te kom kniel en saam met my te bid. Kom ons bid saam. Vader, ek vir Jesaja aangeraak om verander en nie om geroep. En Here, ek weet in my hart roep U ons vanoggend ook om te vra, wie kan ek stuur? Wie kan ek stuur Parel toe? Wie kan ek stuur Wellington toe? Wie kan ek stuur Belwel toe, Brackenfell toe, Parow toe, Durbanville toe, Malmesbury toe? Wie kan ek stuur? Wie kan ek stuur? Here, ek wil vanoggend kom vra om stuur my. Ek wil vanoggend my hand opsteek. Ek wil vanoggend ook net weer opnuut kom sê, Here, hier is ek. Gebruik my. As jy vanoggend dalk 'n radikale belewenis wil hê en sê ek gaan nie wag dat iets lewensingrypend gebeur vir my om dit, ek wil dit vanoggend doen. Wil ek jou nooi? Hoekom kniel jy nie hier voor en sê Here, dis ek. Dis dalk nie vir almal nie, maar dalk is dit vir jou. En as dit vir jou is, kom doen dit nou. Kom kniel hier voor en sê, en in daai tyd ken ek van vir ons sagte musiek speel en dit gaan vir jou 'n oomblik gee. Jy kan kom as jy wil kom. Wat jy sê, Here, hier is ek. Ek wil die roeping antwoord. Ek wil sê, Here, hier is ek. Ek wil nie meer kompromie maak nie. Ek wil nie meer verskonings maak nie. Ek wil intree wie dit is vir U liefhet. As U hom liefhet, gaan ek hom lief hê. En as U wil ek moet intree vir hom, gaan ek vir hom intree. Al wil ek nie, al is dit nie my geer nie. Here, ek wil myself kruisig. Here, ek wil opstaan om getel te word in hierdie dag. Dankie vir julle manne. Bid saam met my. Vader, bid hardop saam met my. Vader, ek kom gee my lewe oor. Ek wil vir U lewe. U vra vanoggend, wie kan ek stuur? En Vader, ek steek my hand op. Stuur my. Kom vergewe my sonde. Kom vergewe my hardkoppigheid. Kom vergewe my onbetrokkenheid. En stuur my terug na hierdie wêreld toe. Ons bid dit in Jesus naam.